Welkom terug bij onze YouTube channel. Voor diegenen wat ons niet kennen, mijn naam is Kina en onze plekjes. Bij welkom bij onze YouTube channel. Ons is nu op pad voor Mandu. Ons is op pad voor Manprok toe om een paar goeie te lopen krijgen. Om goeie te lopen krijgen voor die naweek of voor juist. Snacks en drinks. Ja, zo. Ik was hier om je vlog op te maken. So ons wil hulle sal die video geniet. So fam, we are back home. I did not buy a lot of things. I only bought Coke. I bought Coke and Danedek bread for the house and sparkling water. This is not bending friendly, but I was craving something sweet. Ja, kan me. Ja, iets wat geur het. Nee, die plain sparkling water. So ek het my eers hierdie gekry vir vandag. En dan het ek Samba chips. Gekoop, is al klaar opgemaak van Kaden. En dan het ek mins, van ons al nog net mins met macaroni maak. En dan Mitch veggies with spice. Die is spending friendly spice, nee, ek gebruik hierdie spices. As die spices wat ek gebruik vir julle wat vra, wat gebruik ek as spices? So this one. En wat else, ja, so dis al wat ek gekook het. So, ek sal nou net die kombuis opruim. En dan sal ons beginne kook. As kyk in die soekrie om ook. Hoor jy? Wat is dit dan goed? Dis dan goed aan voor my. Ons drink koeldrank as ons eet. Kyk, drink koeldrank. Wat is dit nou weer met die hond se oor? Is dit die spray wat die hond geraak het nie? Die kop is dan ook opgeswem nou weer. Kom maar kyk.
be the chef in the kitchen. Jy weet, ek moet vir die pleitjie van my lief sê, my vrou kook vandag as gevolg van my. Kikok. Is waar? Kikok. Braai, jy mas het my. Kikok. Ek het jou genoem kook. Wacht wat jy die, ek is bezig om te kook. Die pleitjie in the kitchen. Ons gaan vandag vir julle kook curry mince met een bietjie macaroni. Of moet ek sê pasta. Bietjie pasta. Hier het ons die rooie pepper en the green pepper. And then some onions over here. And then we have curry mixed vegetables, né? Curry mixed vegetables, dis 'n blikkie. Okay, so, watter mes sal jy gebruik? Gebruik die swart mes. Gebruik jy die swart mes? Yes, ek gebruik die swart mes. Ek hou nie van kala goed, jy hou moet van kala goed. So ja, ek gaan nou die green peppers gaan ek nou sny. Die green pepper kan jy so in die helfte sny en dan kan jy altyd die ander een bere. En dan moet jy altyd hierdie pitte wat aan die binnenkant is, moet die man altyd skoon maak. Nou, you sometimes have to clean the stuff in it, no? Maak hom 'n bietjie skoon. En daar is Mr. Pleitjie in die kombuis vandag. Nie mevrou Pleitjie. Dis nie hoe green pepper gesny word die myne. Hoe word hy gesny? Nee, hy word anderster gesny. Nee, wag. Wait. Jy moet wag en sien. See and wait. Oh, wait and see. Nie te lang as jy. Waar het die kind die ander mens moet werk? Ek nie te lang as jy.
Die Hunde haben es gewiss gesungen. Ah, no. I'm in the kitchen. You do it professionally, ne? So, die pepers is klaar, ne? Die rooie en die groene daar gesnijd daarvan. So nou? Van me. Van me. Kom eens snijd uit. No, let me cut it, please. Snijd je dit ook in blokjes weer? Yep. Weet, als je iets doet, dan moet je dit baie, als je iets doet, dan moet je dit baie professioneel doen. Je moet dat half doen. Is die kamer maar voor ons of wat? Je moet dat half doen. Doe dit professioneel. Okay. Daar zo. Onze eie is ook klaar gesnijd. En dan het ons macaroni daar in die pot. En dan is ons macaroni klaar gekook het en die macaroni is recht gekook. Dan gaan we ons mince opzet. Zo, so, ons gaan ook eerst die macaroni klaar kook. Ons het dan klaar die bestanddelen van die mince gekook. Wat is die mince? Ik gekook niet, die mince is in eerste. Oh, breng die mince, laat die mensen die mince zien. Die mince zien. Drie, ga niet goed uit, Kata. Wie is het daar gezegd? Kijk hoe is dat. Kijk, hoe is dat? Pietmaar! So guys, dit is de mens, nee? 40 rand de mens, jullie. 40 rand de mens is zo. Klein. Ja, en dan het ons onze mens is zo. Hoe is dat die mens is zo? Die is nou die mens. We gaan die mens... Kijk, hij is zo, is een beetje mens, nee, waar ons is baie. Dus basis net ek en my vrou wat eet, nee? Nee, ek eet die mens nie. Huh? Ay, ek eet nie macaroni nie, ek weet nie. Nou, en die mins? Ook die mins eet ek met kool. Met wat? Met kool, moes kiek en moes ek soek het aan jou. Kijk, ek eet moes stijsel, mene, ek eet moes nie stijsel nie. Okay. Ja. So, die macaroni is amper klaar. Die man sal nou net die oond. Sit er die... Ek wil ander dinge in my mins sê, nie? Wat? Aardappel. Kan ek die minste aardappel in is dit, ja? Dit sal ons aardappel... No, I'm in the kitchen. No, what I mean? Ek wil aardappel wat ook lang gaat om te koop, man. I'm in the kitchen. Aardappel, jy kan goed nieuw zijn. I am in the kitchen. Nee, man, nee. I'm in the kitchen. Ons het klaar niks veggies in. No. Waar is die niks veggies? Hier staan dit, moos. So daar is ons die groente. So nou moet jy ons die eie eerst te beginne kook, laat dit ons smoor. Nee, ek gaan jy die ander dinges beginne kook, laat dit sag raak. Altyd. Jy weet, dat is ook om ek sê nie, ek leer my vrou om te kook. Ek verstaan nie julle nie, hoe ek... Ek leer my vrou om te kook, jy weet, kyk, wacht dat ek sê. Ek moet een jong man daar leer, en ouwens, jy moet beginne kook. En die wat ek hier doen, is nie net omdat ons wil op die lig wil wees, he. Ons doen dit al. It's a regular thing. Ek help altijd my vrou een bykie met die eie en die kombuis. Met die aardappels. Die koeksnaks, die koek omkeer. So, wat ek nog gaan doen is, ne? Ek gaan die, klim daar af. Ek gaan die mins eers in water. Hoe kook jy iets eers in water, die mins? Waar is die pot, my vrou? Hoe kook iemand mins eerst in water en dan sit jy kamma eie en goeders in, like, ek verstaan net die reële. Soeie. Ja, ek het. Nee, wacht. Is hier water nog goed, is nog hard. Die ding raak nog pap, my ja. Sê, sien hoe lekker dit nie. Is nog hard. Kook dit die mins. Kijk, ons kry vandag reen. Oké, ek gaan nou die mins in die pot gooi. The mince meat in the pot. Smash meat. Hoe is het smash meat? Is het iets gesmash? Of is het mince meat? Omdat het een Engelse woord is. Ons het die... De mens in die pot gesit,
En dan gaat ons een beetje water bijgooi. Wat zei je, kan het zak op, Riep? Chips. Smaak je niet zo dan? Ja, zo. Hier is onze mince met een beetje water. Baie belangrijk. Nee, moet niet omdat die mince gesmash is en die mince zacht is, die mince net een olie wil braai en daarvan of je ander bestanddele wil ingooien. Kijk, dat is baie belangrijk. Dat is baie belangrijk om die mince zacht te kook. Jy sal sien, baie vrouens sal comment in hierdie video. Hulle gaan comment en hulle gaan saamstem met my. Ek is 'n chef 100. Ja, heerlijk. Hou op my na. Nee, ek is 'n chef 100. Jy moet die mince eerst kook in water kook sodat dit sag kan word. Kyk hier so die ding is. Dit is beesmins. Dit is beesmins wat ons so, wat beteken dit? Die mins is nog steeds, alles het gesmash, en alles het sag gemaak, of alles het so gemaak, dat dit mins is, is die mins nog steeds hard. So jy moet die vleis sag kook. So dat dit baie delicious kan wees. No. Ek het nou klaar water ingegooi. Hy staan nou op die, hy gaan nou bykie warm raak en toe het ek een bykie kookolie bygegooi net om vir hom een bykie glad te maak. Jy weet, jy moet met die glad wees en laat daar nie locaties wees. He. Nie baie nie, net een bykie. So dat jy laat daar nie moeilijkheid is nie. Seri vir die mense baie dankie vir die 1000 subscribers. Ja! Ons moet sê, baie dankie vir die 1000 scribies, of hoe men sê, mens, scribies, hoe sê mens? Subscribers. Ons moet sê, baie dankie vir julle support, ons moet sê, baie dankie vir julle ondersteuning. Rechtig, ons sonder dit nie gemaak het, sonder julle nie. Ons sê, baie dankie vir iedereen, elke ene, wat hy bel, of wat hy button gedruk het, om deel te wees van die plekje. Familie. Vandaag kook ons. Vandaag is ek en my vrou in die kombuis. Ons help mekaar in die kombuis. En van hier af gaan ons help mekaar met die kleren. Ne? Ons gaan kleren was. Maar ons sal die kleren kan was, want Ketman so verweerlik vandag. Ketman so kree een bykie wat. Ketman so lyk een bykie mooi. Die weer lyk baie mooi buiten. En ons is in die kombuis, dat wil die weer buiten. Baie mooi lyk. Môre wat Sondag is, gaan ons kerk toe. En as ons van die kerk afkom, dan gaan ons jaard, ons plant. Ons gaan in die tuin wees môre. Wow, awesome. Jy weet, ons doen altyd iets together. So, is baie belangrik. Gents, come on guys. You need to do something with your woman, ne? Stay with your woman. Gee haar aandag. Maak tyd met haar. Spend time met haar. Laat sy lag, laat sy lekker voel. Laat sy goed voel, laat sy al die dempies, laat sy al die smile. Julle sien wat al die smile my vrou, kom ons al die smile sien nou ook. Ek praat net klaar, ek wil ek moet net klaar praat. Oh, oké, okay. Ja. Ek is klaar. So ja, dit is hoe die mince kook, ne? Die mince moet sag kook. As die mince sag gekook het, dan kom die ander goedkie. So ons het kookolie bykie ingegooi, ons het een bykie sout ingegooi, net voor een bykie kleine bykie smakkie. Haar kook is dit, en dan kook ons die water so ver, so moontlik wat ons die water kan uitkook, en dan gooi ons die ander goedkies in, en dan die blik ook in, en dan gee ons vir hom sy gier, en dan is die ou gesout. Stap vir stap, sodat die volgende man kan sien, en die volgende vrou kan sien, en die pleitjie, ons noem hier die pleitjie mins resep. So, as jy die mins in die water vir een tykie, kom ons sê, ons kan sê so 20, kom ons sê so 10 minute. Hoe kan ek jy stil staan nie? Ja, so 10 minutes gaan ons die mins in die water kook, en dan wat volg na die water en die sout in die mins, is dan die green pepper en dan die red pepper. Sodat dit ook net een bietjie sagter kan kook, ne? Kijk, die ding is, die aim is, hoe kom ons die ding in die water doen, is sodat die goedjies sag kan kook, ne? Hulle moet effens een bietjie sag kook, en dan een bietjie gaar. Jy weet, baie mense hou van dit, een bietjie rauw,
Maar ek gaan dit liever 'n bietjie verkies dat dit 'n bietjie sag kook in die water, né? Dis wat jy doen. En dan het ons het nou so ver in die water ons green peppers ook gekook. Green pepper is lekker gekook in die water. En dan het ek 'n bietjie asyn bygegooi net vir 'n soet. Nie soet maar so 'n suur smaakie. Maar nou kom kan jy nie stil staan nie. So 'n suur smaakie. En dan het ons hierdie ouetjie gaan ons bietjie bysit. Dit is soos julle daar sou sien die sweet chili sauce. Sweet chili sauce. Ons gaan net so 'n glimpsie van dit bysit. Onthou dis 'n curry ietsie. Ons gaan net so in die agtergrond so 'n klein bietjie smaakie gee van 'n bietjie asyn en 'n bietjie chili sauce. Wie se sous, jy moet maar sê. The plaiky recipe. Say it in English. The plaiky recipe. The plaiky recipe. Recipe, yes, very good. Killa, ons kry reën. As dit die leeu ons wil lê, dan moet julle weet dit swak lekker. Ja, nee, maar ek kan sê my man maak lekker sousa. Hy gee my. So ja, dis nou. Daai ander ding is in die sous, die blikkie is in en dan last but not least, gooi ons dan ons eie in, né? As ons die eie klaar aangegooi het, dan word die eie net gesmoor net vir 'n rukkie. Nie lankie. Smoor net die eie 'n bietjie. Dan sit jy jou pot. Ons het reën gekry. Ja, net kyk man so, ten minste sal verstaan. Hoe lank ons reën gewag het. Nee. So ons het uiteindelik hulle ons reën gekry. So fam, ons het op die einde van die video gekom. As jy die video tot dusver gekyk het, wil ons net sê baie dankie. Please don't forget to like the video. Please don't forget to subscribe to our channel. Please do subscribe fam and become part of us. Also please do share our content. It will really mean a lot to our channel. Also please don't forget to leave a comment. Ja, so ons sien julle weer in die volgende video.